dat vanmorgen gaan ons deurbraak in mense se lewens kry. Amen. Ek glo mense gaan die uitstap vanmorgen, dat jy gaan iets verstaan van die gesag en autoriteit wat 'n Christen het. Die grootste probleem in die kerk vandag is ons leef onder ons potensiaal. Ons leef onder die krag wat die Here vir ons gegee het. En as jy die dimensie verstaan van die geesteswereld en wat God kom doen, het sal alles in jou leven verander. En ek wil vanmorgen begin deur om te sê vir die ou langs jou, ek is 'n soldaat van die Here. Nou jare terug het ons in die kinderkerk 'n lied gesing, as jy in die kerk groot geworden het, dan het jy gesing het, ek is nie een stapsoldaatjie nie, een vliegsoldaatjie nie, een reissoldaatjie nie, dan het ons ek is nie een skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer, en dan gaan hy so aan en aan. Nou ek wil vanmorgen oor juist daai tema praat, ek is 'n soldaat van die Here. Nou hier is 'n man, wat jy hier sê, en sy naam is Sergeant Harry Gunter. Nou wie het al ooit van hom gehoor? Kan ek gou? Hier is een. Wie het nog nooit van hom gehoor? Ek steek julle hand op. Wonderlik, ek praat met die regte gehoor. Nou hierdie ou was die laaste soldaat wat in die Eerste Wêreldoorlog aan die Amerikaanse kant doodgemaak is. Die alliëerde magte wat teen Duitsland geveg het, hy was die laaste man wat dood gegaan het. Nou die vraag is, waarom het hy dood gegaan? Nou as jy na hierdie ou kyk, het hy sy lewe gegee, en terwyl hy sy lewe gegee het, het hy dit gedoen, maar daar was skaamte op sy lewe gewees. En vanmorgen het ons begin deur om te praat van skaamte. En die Here het gekom en hy het ons mure van skaamte gebreek. Nou hierdie man het skaamte gehad as 'n sersant, want sy pups was weggeneem. Sy autoriteit was weggeneem en hy het iets gedoen en niemand weet wat hy gedoen het nie, maar die resultaat van wat hy gedoen het, het veroorsaak dat hy sy rang verloor het. En op daai oomblik terwyl hierdie man geleef het, het hy gesê, hy wil so graag weer sy rang terugkry, wil so graag weer sersant wees, dat toe die oorlog verby is en die vredesooreenkomste is geteken, en almal hoor die vredesooreenkomste is geteken, toe hardloop hierdie man uit, en hy hardloop op die Duitsers af met sy geweer, en hy terwyl hy hardloop, toe kyk hierdie Duitsers hom so aan, toe sê hulle, hey, jy is nou nie lekker nie, Die oorlog is verby, wat is jy nou mee besig? En terwyl hy so hardloop op hulle af, toe besef die Duitse kompanjie wat sien hoe hy aanhard, besef hulle, as ek nie nou hierdie ouetjie uitsorteer nie, sorteer hy ons uit, en hulle skiet om te dood. En op daai oomblik, toe het hulle dit gesien as 'n heldedaad, en hulle toe sy rang vir hom teruggegee. Hulle toe hom weer sersant genoem, en hierdie is eintlik sy grafsteen, dis eintlik sy grafsteen gewees, en kyk net geen terug gaan asseblief, sy grafsteen gewees, wat op sy grafsteen was. En weet jy wat, wat is interessant, dat hy het sy rang teruggekry, hy het op sy grafsteen, het hy sy volle rang teruggekry, en omdat hy sy volle rang teruggekry het, het hy gesterf in eer. Maar ek wil vanmorgen van iemand praat, wat nie sy rang teruggekry het nie, wat ontklee is, en wat alle mag en gesag weggeneem is. En sy naam is die duivel. Nou die volgende vers, as ons kyk in die volgende vers, dan sien ons, ek kom sommer vir my aanskuif, Kolossense 2 vers 14 sê, en die skuldbrief teen ons wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelger en weggeruim is, het deur dit aan die kruis vas te naal. Dan vers 15. Nadat hy die owerhede, hoor mooi wat sê die skrif, daar sê hy, nadat hy die owerhede, mooi en die magte, uitgekleed, en hulle die openbaar ten toon gestel het, daardeur oor hulle getriomfeer het. Kyk mooi wat hy vers sê, hy het die duivel in die openbaar ten toon gestel, hy het hom ontklee van alle mag en van alle gesag. Die duivel is nie vandag herstel, soos Henry nie.
Henry het sy autoriteit teruggekry of het sy rang teruggekry, maar die duivel het geen rang nie. Nou wil jy 'n prentjie gaan wys. Die volgende prentjie gaan dit vir my so mooi wys. Daai prentjie. Aan die regterkant is die duivel. Hy staan in sy nagklere, ontklee van alle mag en alle gesag. En aan die regterkant is ek en jy. Ons is Rambo. Sê vir die ou langs jou, ek is Rambo. Nou ek wil vandag een vraag vra. As daai ouetjie wat daar staan, teenoor Rambo staan, wie moet bang wees? Die ouetjie. As ek daai ou het, hardloop ek so vinnig as moontlik. Nou ek wil vanmôre 'n beeld vir jou skep. Dis precies die beeld wat jy vandag oor jouself moet hê as die duivel na jou toe kom. Jy is geklee met Godse wapenrusting. Die Here het jou geklee en jy het jou geestelike autoriteit en gesag gegee. Maar die duivel, hy weet vandag hoe lyk hy. Hy weet vandag hy lyk soos daai ouetjie. Hy weet vandag hy het geen autoriteit, geen gesag, geen mag nie. Nou gaan jy vir my sê, nou, dit kan nie waar wees nie. Want as ek vandag rondloop, sien ek die duivel, hy is los. Het die mense sê, die duivel is los. Nou, waarom is die duivel los? Hy is los, omdat ons hom los maak. Weet jy wat doen ons as mens? Ons gaan trek ons wapenrusting uit. En ons gaan sit dit neer. En ons trek die klere aan van die ouwkie. Nou gaan staan ons teen die duivel en sê, dan saai sê nou die duivel op. En weet jy wat noem ek dit? Dis hoogmoed. Hoogmoed is om te dink, jy kan die duivel veg met jou eie krag en jou eie mag. Ek en jy kan het nie doen nie. Nou, dis die duivelse plan. Die duivelse plan is so dat ek en jy nie weet wie ons is en wat ons is in Christus nie. Dis sy plan. En as ons kyk nou wat sonde is, sonde is 'n mag, maar ek vrees dat net soos die slang Eva deur sy listigheid bedrieg het, julle sinne so miskien bedorwe kan raak, vervreemd van die opregtheid teenoor Christus. Maar ek vrees, Paulus sê, ek vrees, julle gemeente ou Korinthe, dat julle net soos die slang Eva deur sy listigheid bedrieg het, julle sinne so miskien bedorwe kan raak, dat jy in jou denke so bedorwe raak, dat jy in jou nagklere voor die duivel staan, en hy staan voor jou, ook in sy nagklere. Nou ek wil vir jou sê, as Mike Tyson vandag in sy nagklere hier kom staan, en ek staan ook in my nagklere voor Mike Tyson, wie dink jy gaan wen? Ek dink Mike Tyson gaan wen. Daarom sal ek nie in my nagklere voor hom staan nie. Maar dis precies dieselfde wat ons met die duivel doen. Ons wil die duivel aanvat op sy vlak, waar die Here vir ons gekleed met krag en met heerlikheid. En die Here het gesê, die geveg is nie joune nie. Die geveg is myne. Exodus 5:14-14 sê, wees stil en weet dat ek God is. Ek veg vir jou, man. Ek gee vir jou 'n bazooka, ek gee vir jou 'n handgranaat, ek gee vir jou 'n R1, en ek sê vir jou, gaan staan nou voor die duivel met sy nagklere en kyk dan. Nou ek weet sê, as die duivel na jou kyk en jy weet wie jy is in Christus, met 'n bazooka en 'n handgranaat en 'n R1, en jy staan soos 'n Rambo reg, en hy staan in sy nagklere. Wat sal ek doen as ek die duivel is dan? Ek sal hardloop, want hier is iemand wat verstaan wie hy in Christus is. Die probleem is, die duivel lieg vir ons, en omdat hy lieg vir ons, glo ons die leuen. Ek hou van wat die Mirror vertaling hier oor sê. Die Mirror sê, I am concerned for you that you might pine away from the illusion of separation from Christ and death. Just like Eve, you become blurry-eyed and deceived into believing a lie about yourself. The temptation was to exchange the truth about completeness with the idea of incompleteness and shame. Jy verstaan, die duivel hê, jy moet blurry eyes kry. Die duivel hê, jy moet dink die geveg is jou geveg.
Jesus het aan die kruis die prijs betaal en het die duivel finaal oorwin, zodat ek en jy die kracht en autoriteit kan hê om tegen die duivel te staan. Die Heere Jesus sê, ek het die duivel oorwin. Moet nie vrees nie. Hou goeie moed. Ek het die duivel oorwin. En ek gee alle mag en autoriteit vir julle, net so. Ek gee vir jou een bazooka, ek gee vir jou een handgranaat, ek gee vir jou al die kracht en autoriteit, en nou gaan staan jy voor die duivel, en jy kyk om vierkantig in die oor, en jy sê vir hom in die naam van Jesus, duivel vlug. Maar jy sien wat doen ons? Ons probeer het in ons eie kracht doen. Dit is precies wat die duivel ook gedoen het. Die duivel het met hoogmoed gekom, en gesê ek wil soos God wees. En omdat hy in hoogmoed gekom het, het veroorsaak, dat hy uit die hemel uitgewerp is. Nou die woord sê, Jesus oorwin sonde. Nou hoe oorwin Jesus sonde? 2 Korintiërs 5:21, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaakt, zodat ons kan word gerechtigheid. Hy het geen sonde geken nie. En hy het sonde geword. Jesus het in die kruis gaan sterf, en hy het sonde geword, zodat wat word ek en jy? Gerechtigheid. Nou het ek en jy gesag en autoriteit, dat een verruiling plaasgevind. En die verruiling wat plaasgevind het, Jesus het my skaamte op hom geneem. Jesus het my vuilklere aangetrek. Jesus het my slaapklere aangetrek. En hy het al die goed aangevat, en hy het dit aangetrek, en ek sê, nou gee ek vir jou die autoriteit, en die kracht, en die mag. Nou hoogmoed is, om dit weer uit te trekken en te sê, duivel, nou gaan ek jou vat. Nou, hoe is ons hoogmoedig? Hoogmoed is om weer terug te gaan in jou ou sonde, en uit jou eie sonde te wil leef. Dis hoogmoed. Nadat Jesus dit oorwin het, en dan terug te gaan, dis hoogmoed. Nou, daarom verstaan Paulus, sal ek dan stonde doen, dan sê hy, nie, stellig nie, wat hy eindelijk sê, ek verstaan nie, hoe kan jy weer jou onderkleren en jou slaapkleren wil aantrek voor die duivel nie. Ek verstaan nie, want ek het vir jou die volle mag en gesag gegee, maar jy wil nou weer teruggaan na die ouwe. En ek wil vandag vir jou sê, Jesus het jou nie net mag gegee om te oorwin, hy het jou ook die mag oor sonde gegee. As al goed in jou leven is, wat jy nie oorwinning oor kry nie, Jesus het jou die mag gegee om oor sonde te heers. Amen. En as jy het glo, vat het en maak het deel van jou. Nou die duivelse hoogmoed, sien ons, in Jesaja 14:13, en jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel. My troon verhef bo die sterre van God, en sit op die, op die berg van samenkomst, in die uithoeke van die noorde. Dis die duivel, ek wil gaan sit, man, ek. Die duivel wou gewees het soos God. En sodra jou eie ek groter word as God, zodra jy op een plek kom, dat jy denk, jy is die myn peanut in die pakkie, en jy is die ou wat het oordraai, zodra jy die duivel wil aanvat, in jou eie kracht, en jou eie autoriteit, dan gaan jy lyk soos die sewe seuns van Skefa. Hulle was so bietjie skeef, nie regtig nie, maar hulle was so bietjie skeef, hulle denke was skeef, hierkom was hulle denke skeef, want hulle het gedink, ek kan die duivel aanvat in die naam van Jesus, wat Paulus verkondig. En hulle het gedink, man, ek gaan nou hierdie duivel aanvat, en ek gaan vir hom uitsorteer in my eie kracht, en my eie autoriteit, en een duivelkie, kom en oriënteer die sewe seuns, en die Bybel sê, sewe seuns van Skefa het kaal in die straat afgehardloop. Hulle het vernederd, beskaamd weggehardloop. Waarom? Want hulle het hulle eie kracht, en hulle eie autoriteit gebruik. Nou sê die woord, die oorlog bly teen die saad. Hoor mooi, die oorlog bly teen die saad. Sê vir die ou langs jou, ek is saad van Christus. En ek sal die vyandskap stel sê, tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. Tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. Tegen wie se saad? Jou saad en haar saad. Die oorlog was nog altyd teen die saad. Maar die duivel het geweet, as die saad weet wie hy is in Christus, dan gaan die saad in oorwinning leef.
want dan gaan saad 'n boom word en die boom gaan vrug dra en die vrug se naam is die vrug van oorwinning. Ek wil vandag vir jou sê, daar's oorwinning omdat Jesus vir ons onverganklike saad gegee het. Daar's onverganklike saad in jou. Die krag van God is in jou. En omdat die krag van God in jou is en die krag van God deur jou is, dan kan jy gaan staan voor die bose en kan voor elke bose mag staan. En elke bose mag moet weet dat hy geen autoriteit nie en hy geen mag nie. Nou hoor wat sê die woord. As ons kyk na Abraham, dan sien ons Abraham sy vrou het gesukkel om swanger te word. Is dit waar? Isaac, sy vrou het gesukkel om swanger te word. Is dit waar? Rachel. Jacob, sy vrou het gesukkel om swanger te word. Hoor mooi wat ek sê. Hierdie drie het gesukkel om swanger te word. Waarom? Want dit was die saad. Die duivel wou die saad aan die hande kry. Hy wou die saad doodmaak, want die duivel het geweet, in Genesis 3 vers 15 sê, dat die saad sal die kop vermorsel. Dis in die saad, by Moses. Dan sien ons selfs Moses, waar was Moses in 'n mandjie? Waarom was hy in 'n mandjie? Want hy moes weggesteek word, want al die seuns was doodgemaak op daai oomblik. Moses was gered, en dis wat sy naam beteken, uitgered. En as jy gaan kyk na Moses, was die saad, die duivel wou die saad steel, hy wou Moses doodmaak. As ons kyk na Jesus, dieselfde, Josef, moes vlug na Egypte, sodat Jesus gered kon wees. Die duivel was die hele tyd achter die saad aan. En ek wil vandag vir jou sê, die duivel is achter jou aan. Die duivel is achter my aan, sodat ek en jy nie kan weet die autoriteit en die gesag wat ons in Christus het nie. As hy dit kan regkry, as hy jou kan besighou met jou foute, en met jou verlede, en met al jou tekortkominge, en hy jou kan besighou met sonde, dan het jy, dan het hy jou oorwin. Dan staan jy in jou nachtklere, en hy staan in sy nachtklere, en dan is hy altyd sterker as jy. Daarom wil ek vir jou sê, terwyl jou besighou met jou verlede, en terwyl jou besighou met sonde, sal jy nooit in oorwinning wandel nie. Maar sodra jy begin die Here soek, Adele Watson, waar is jy? Jou seun soek jou net daarachter, asseblief. Geen probleem. Ons gaan aan. Wil ek vanmôre vir jou sê, terwyl jy met jou verlede besig bly, dan het die duivel jou oorwin. En dan het die duivel autoriteit in jou lewe gekry. As jy hierdie waarheid, wat ek die volgende paar weke oor gaan preek, gaan vastmaak in jou gees, dan sê jy elke keer vir die duivel 'n blou bloedneus skien en 'n blou oog. Jy sal hom elke keer oorwin, want Jesus het hom klaar oorwin aan die kruis. Jy sal in oorwinning leef. As ons kyk na Handelinge 5 vers 18 en 19, sê, hulle het die hande aan die apostels geslaan, en hulle in die openbaar gevange geneem. Nou hierso is die apostels besig om te getuig, man. En hulle is besig om 'n verskil te maak, en hulle is besig om die evangelie van God uit te brei. En al wat die fariseers en die sadiseers kan doen, hulle kan hulle so 'n bietjie pimpel en pers slaan. En die woord sê, maar 'n engel van die Here het in die nag die deure van die gevangenis oopgemaak, en hulle uitgelê en gesê. Die engel van die Here het hulle uitgelei, hoor mooi. In die nag kom 'n engel, en hy maak die tronkdeure oop. Petrus hulle het verstaan was autoriteit. Hulle het verstaan as 'n geesteswêreld wat saam met hulle werk as hulle die wil van God doen. Vandag wil ek vir jou iets leer. Ek wil hê jy moet vanmôre kyk in jouself. En jy moet nie net jouself sien soos Rainbow met 'n bazooka en jouself sien soos hy nie. Jy moet vandag 'n bietjie omdraai en kyk wat agter jou is. Jy moet vandag kyk na die geesteswêreld wat saam met jou beweeg. Jy moet vandag sien al die engele van die Here wat saam met jou werk. En as jy gaan begin sien dat God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees en die engele van die Here saam beweeg op die wil van God en die autoriteit van God en die gesag van die Here, wil ek sê jy's 'n meerderheid by verre. By verre is jy 'n meerderheid. Die duivel is by ver is hy minderwaardig teen jou en my, omdat Christus Jesus in ons woon. Is dit waar? Maar wat doen die duivel? Hy kom lieg vir ons. Die woord sê in 1 Petrus 5 vers 6, 7 en 8, dat die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, en hy kyk wie hy kan ver,
verslind. Hoe verslind te jou? Als jij niet die waarheid kent van wie je is in Christus niet, als jij niet jouw identiteit in Christus verstaan nie, dan het hy recht om jou te verslind. Waarom? Want dan staan jij in jouw slaapkleren en hij staat in zijn slaapkleren. Maar als jij die waarheid kent, dat je die volle wapenrusting hebt, dan staan je met die zwaard waar die woord van God is. En je kan die duivel aanvat met die zwaard. Dan vat je met die schuld van geloof. Keer je elke aanslag van ongeloof en twijfel af. Dan staan je met die boorstaarnaars van gerechtigheid. Want je gerechtigheid is in Christus Jesus. Your righteousness is Christ in me, the hope of glory. Jij staat voor die Heere volmaak. Dan staan je met omgord met die waarheid. En je voet in die bereidwilligheid om je evangelie te verspreiden. Je die volheid van die wapenrusting. En als die duivel so iemand sien, weet je wat doen? Hy hardloop weg. Want hij weet die persoon verstaan zijn identiteit. Hij verstaan dat zijn verlede bepaal nie sy toekomst. Sê vir die ou langs jou, my verlede bepaal nie my toekomst. Dat is een kruis tussen jou verlede en die duivel. En dat kruis geeft je overwinning. Dat kruis maakt dat je in autoriteit kan leven. Nou, God ons manier. Nou, hoor mooi. Die woord sê Jehovah Nissi. God is jouw manier. Hij is jouw manier. Is alles recht bij hom? So, verskoon my, is jouw sien alright? As hy vinger sê, oké, okay, goed. Dit is so erg. Here, ons bid sommer nou vir sy vinger. Word genees in Jesus naam. Amen. Hoor mooi, God ons banier. Nou hoor mooi, die woord sê, Jehovah Nissi, God ons banier. Nou as jy na die woord kyk, en jy kyk na Juda, die woord Juda, Juda se vlag, se banier, het die volgende kleren in, uit blauw, pers, rooi en wit. Blauw beteken, ons sit in hemelse plekke. Amen. Pers beteken, dis koninklikse kleer. Rooi beteken die bloed van Jesus wat vir ons gevloei het en die prijs betaal het. En wit beteken jy is reiner en volmaak. En uit die stam van Juda het Jesus gekom. En omdat ons uit die stam van Juda banier opgelig word, elke keer wanneer die duivel teen ons kom, dan is daar een banier wat opkom uit die stam van Juda. En die stam van Juda sê die volgende, dat ek en jy het oorwin. Amen. Nou as jy vandag in een oorlog is en jij reist die vlag. Wat zijn vlag is die? Dis die Amerikaanse vlag. Nou, in laas week het ek een bykie gepraat oor die verskil tussen die Amerikaanse Weermacht en die Suid-Afrikaanse Weermacht. En daar is een redelike verskil. Het julle, onthou julle laas week. Nou, hierdie week wil ek sê, ons gebruik een vlag vandaag in die Olympische Spelen. Als je nummer 1 komt, dan reis hulle jou vlag en hulle reis al drie vlag, 1, 2 en 3. Maar als je nummer 1 komt, wordt die Amerikaanse vlag gereis. Als het nummer 1 Amerika is, dan sing hulle Amerika's volkslied. Dis ek reg. Of als het Zuid-Afrika is, dan sing hulle die volkslied van Zuid-Afrika. Maar in een oorlogssituatie is het anders. Als daar een vlag gereis wordt in een oorlogssituatie, en hulle is op die slagveld, en Amerika's vlag is gereis, en jij kijkt so door die verkijkers af, daai lijkt voor mij soos Amerika's vlag. Dan denk ik, als jij Zuid-Afrika is, of enige van die landen in die omgeving, en jij kijkt zo so door jou verkijker, en jy sien, daar is Amerikaanse vlag. Wat moet jij dan doen? Ik denk, je moet hardloop. Call a friend sal nie werk nie. Jy moet op daai oomblik besef, jy is in een minderheid. Nou, een vlag sê eintlik dan vir jou, teen wie staan jy? Nou kom die woord, en hy sê, Jehovah Nissi, God ons banier. Die eerste keer wat die Here die vers gebruik, hierdie gedeelte gebruik, vind ons in die vers in Exodus 17, 15. En Moses het een altaar gebouw en dit genoem, die Here is my banier. Nou wat het hier gebeur? Hierdie was die gedeelte waar die Amalekiete die water wou gevat het van die Israëlieten terwijl hy die woestijn was. Op hierdie gedeelte wou, want God het water uit een rots gegee, en die Amalekiete het gedink, wel, as ek op hierdie oomblik die water kan keer, dat het nie by die Israëlieten kom nie, dan het ek die Israëlieten oorwin, is het waar? Maar toe sê die Here, gaan veg nou teen die Amalekiete. En hy vat vir Moses en hy sit Moses op die berg. En dan Aaron en hy hou sy hande omhoog. En terwijl hulle sy hande omhoog hou,
terwijl die banier gelig word van zijn handen wat omhoog is. Want op dat oomblik was die banier hulle handen. Was het Moses' handen wat omhoog is. Als hulle handen hoog blijven, raai wat gebeur daaronder, dan word die Amalekiete verslaan hieronder. Maar zou Moses hier lang worden, want hij is nou ook meer jong nie, weet 80 jaar oud, en om je handen op te hou, vir die heel dag, gaan nogal moeilijk wees. Dan laat sakke sy handen. Dan wat gebeurt dan? Dan oorwin die Amalekiete. En toe besef hulle, daar moet support kom. En hulle kom ondersteun sy handen. En terwijl sy handen omhoog gehou word, die banier opgelig word, het hulle die Amalekiete verslaan. Nou wil ik vanmorgen sê, als die banier op is, dan sien die vijand teen wie vecht. Nou, ons sing een lied, hef jou hande na boe, Janita du Plessis se liedjie. Weet jy wat sê ons eintlik? Ons lig die banier op. Elke keer als je jou hand oplig, dan sing je eintlik, ek lig die banier op. En als je die banier oplig, dan kyk die duif en sê, daar is iemand wat verstaan, en wat sy gesag en autoriteit en wat sy weermag is. Daar is iemand wat verstaan, dat sy krag is nie uit homself nie. Daar is iemand wat verstaan, dat hij die volle wapenrusting af. Dus kom ek my hande oplig. Als twee redes ek kom my hande oplig. Die eerste is, I hands up en ek gee oor. As iemand dan kom met een geweer voor jou, en hij staan so, en hij wijst het so, wat doen jy dan? Hands up! En die tweede ding is, jy gee oor aan die een waarvoor jy hands up. Nou ek hands up vir die Here eerstens, ek gee oor vir die Here. En tweedens, ek lig die banier op, om te sê, die Here veg saam met my. Die God veg nie saam met my, hy is veg, achter mij en langs mij. En die Heere weermacht van God vecht saam met ons. En as jy dit verstaan, dan verstaan je die autoriteit wat je hebt. En dit is precies wat Exodus 17, 15 vir ons al verduidelik. Nou wie van julle het al cricket gespeeld? Nou as jy cricket kyk, dan slat hulle 'n 6. Nou wat doen die scheidsrechter dan? Hy wys so. Nou wie as jou hande oplig en die duivel vir 'n 6 geslat om. Dan wys die skeidsregter so en God, die allerhoogste God, sê daar gaat die duivel dan. En daar vlieg die balletjie. En daar vlieg die duivel, want hy weet dat jy weet wie jy is in Christus. Sê vir die ou langs jou, ek weet wie ek is in Christus. Ek wil vandag vir jou sê, as jy daai weet het, kan jy enige situasie in jou leven hanteer in die geest. Als je dit weet, kan je enige situatie hanteer. En hoor my mooi, dat God is een God van liefde. Als jij in gaan tree vir mense, en je gaan begin bid vir hulle met gesag en autoriteit, sal die Heere hulle leven van. Ek gee nie om of het jou kind is nie, ek gee nie om wat sy situasie het is nie. Die Heere hoor gebed. En hy sal een verandering bring. Nou ek wil hierdie vers, die volgende vers, en ek wil afsluit met hierdie vers, dit is my so belangrik. En ek wil hom in Engels lees. He that cometh, sin is of the devil. Hoor mooi. He that cometh, sin is of the devil. For the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifest, that he might, what, might do what? Might destroy. Destroy the works of the devil. He wants to destroy. My God is a destroyer. Hy wil die duivelse werk en hy het die duivelse werk. Destroy. En hy het eindelijk om sê, I'm a destroyer. I destroy the devil on the cross of Calvary. Ek het hom destroy. Ek het hom verniet. Ek het hom ontkleed. Ek het klaar gespeel met die duivel en sy mag en autoriteit in die kruis. Klaar. En hy het gesê, jy sit nou waar, saam met hom in hemelse plekke. Dit maak jou een destroyer van die duivelse mag en die duivelse koninkryk. Sit gauw jou hand so op jou bors. Sê, I'm a destroyer. Dis wie jy is. Jy is een superhero, man. Jy is een superhero met die kracht van God wat deur jou werk. Jy is een destroyer. As die duivel kom, en hy kom en hy kom staan vir jou, moet ek wil hê jy moet hom sien soos hy is. Ons sien hom nie soos hy is nie. En omdat ons hom sien soos hy wil hê ons moet hom sien, daarom oorwin hy ons elke keer. Daarom slat hy ons elke keer vir 6. Maar as ek en jy hom sien
soos Christus ons gekleed met alle macht en alle gezag, dan zal jij een destroyer wees in die koninkrijk van God. Maar je ziet, die duivelse grootste macht was nog altijd zonde. Van die grondlegging van die aarde amper, van Adam en Eva, ze dag af toe hulle gesonde, het die duivel wat gebruik? Sonde. Wat doen sonde? Sonde trek jij jouw kleren van gezag en autoriteit uit. En jij verruil dit voor wat? Jij verruil het voor die duivelse kleren van slaapkleren en onderkleren. Dis wat je doet. En dan wil je op een plek komen van gevecht, maar je dan geen gezag en geen autoriteit nie. Want sonde neem autoriteit weg. Sonde plaas je op een plek van skaamte. En sonde plaas je op een plek van moedeloosheid. Gaan kijk maar recht deur die Bijbel. Sonde het gemaakt dat God moest op het einde van die dag mensen verwoes. Is dit waar? Kijk naar Sodom en Gomorra. Hulle sonde het voor God opgekomen. En God moet, is een God van waarheid. En die duivel weet het. God is een heilige God. En omdat hij een heilige God is, kan hij niet naar sonde kijken en het niet aanvaar nie. Hij kan niet naar zonde kijken en zeggen: dit is reg nie, gaan aan zondag julle maar. En ek sal zonde sal ek naar kijken. Nee, die Here kan niet naar zonde kijken en het niet aanvaar nie. En daarom het Sodom en Gomorra gebeur. Hij kan ook niet naar zonde kijken en denken: is reg nie. Daarom het diezelfde met die zonvloed gebeur. Daarom het Noag een boot gebouw. Hij het een boot gebouw omdat daar zonde in die kamp was. Die Here het geweet. Nou, als die duivel nie sonde in jou leven gaan krijgen, dan gaan hy die saad wil vermeng. Dan gaan hy die saad wil contamineer. En hy sê, naar Genesis 6 gaan kyk, moest die Here die sonde vloed bring, omdat die saad gecontamineer was. Hij kon niet, want die saad was niet meer zuiver nie. En daarom moest hij van die mens ontsla raak. Maar weet je wat? Jesus het aan die kruis gesterf. En nooit weer zal die saad gecontamineer worden. Nooit weer nie. Jy en ek het onvergankelijke saad ontvang. Ek en jy het op een plek gekom dat ons in oorwinning leef. En weet jy, daarom kan ek en jy vandag anders dink as enige oud-testamentiese gelowige. Elkeen van ons kan weet dat die prijs wat Jesus aan die kruis gebetaal het, was volmaak. Dit maak my en jy meer as 'n oorwinnaar. Sê vir die ou langs jou, ek is meer as 'n oorwinnaar. Sê vir jou langs, I'm a destroyer. Jy moet het mooi sê, I'm a destroyer of the work of the enemy. Amen. Dis wie jy is. Jy moet vanmorgen verstaan wie jy is. As jy dit gaan begin sien, gaan jy anders bid. As jy dit gaan begin sien, wat Jesus vir jou gedoen het aan die kruis, gaan jy verstaan die oorwinning wat in jou leven is. Dan gaan jy vanmorgen kom en sê, ek aanvaar nie my oor, is siek nie. Ek aanvaar nie die siekte in my lichaam nie. Because the word of God sê, deur die bloed van Jesus is ek reeds genees. Klaar. I'm a destroyer. Ek aanvaar nie die siekte in my lichaam nie. I'm a destroyer. Ek aanvaar nie dat my kinders ver van God af is nie. I'm a destroyer, want die woord sê, my kinders sal, as hulle in die weef van die Here groot gemaak word, dan sal hulle die Here dien as hulle oud word. Dit sal. Die woord sê so, Here, I'm a destroyer, ek staan op die woord. Die woord sê, ek hoef nie in vrees te leef en angst nie, want die Here het my nie geest van vreesachtigheid gegee nie, maar van kragliefde en selfbeheersing. I'm a destroyer. En as jy dit weet, dan staan die duivel en hy sien die gelovige wat verstaan sy autoriteit. Weet jy wat doen hy? Hy kom staan voor jou. Wie het al een Western gekyk? Wie het Western flieks al gekyk? Dan staan hy ou so, wat hy rollie so, ek moet dit nou mooi wees. Wat hy rollie so, dan rol hy hem so, wauw. En dan vat hy een koel, tiemp, en sit hom in die lood. Of in die, en dan sit hy in die loop, sit hom so in. En staan die ander ou met dieselfde. En hy staan so, en dan staan hulle so reg. En hulle is reg, wat doen hulle? En kyk hulle een met die vinnigste trek. En dis ons die Westens, is ek reg. Nou die duivel het net een koel in sy loop. En ek noem dit die koel van misleiding. Is al koel wat hy het. Want onthou, Jesus het hom ontkleed. En al wat hy kan doen, hy kan hierdie een koel uittrek, en skiet hy jou, en hy sê vir jou, hy sê vir jou, jy is nie wie jy dink jy is nie. Hy mislei jou.
Hij begin jou identiteit aanval. Dat is al wat hij wil doen. En als hij jou kan krijgen dat je gelooft wat hij zegt, weet je wat doen jij dan? Jij doet die volgende. Jij staat eindelijk die kant als gelovige met een bazooka en een handgrenaat en sommer R1. En jij zegt, die duivel die staat met zijn een geweer soos een Western Oukie, staan uit die kant. Dan moet hij eindelijk weghardloop. Maar wat doen jij? Dan zei op 3. 1, 2, dan doen jij die volgende. Trek je gewoon je goed uit, dan staan je zonnekleren. Dat is wat ons doen. En weet je wat een lach die duivel voor ons? Waarom lach hij? Want dat jij beweegt in je identiteit. Maar als jij dit aanhoudt en je staat met haar R1, sê, go ahead, make my day. Dat is wat ons eigenlijk sê. Go ahead, make my day. Dat is wie jij is. Waarom? Want je verstaan jou gezag. En je verstaan die geesteswereld. En vanmorgen wil die Heere, dat jy moet opstaan in autoriteit en gezag. En ek wil vanmorgen die mense moet oorwinning kry. Die Heere wil jy moet in oorwinning, want as jy in oorwinning staan, dan sal daar restauratie in jou leven gebeur. Jy sien, terwijl jy die leen van die duivel glo, sal jy altyd op een plek wees van mismoedigheid en jy sal altyd verloor. Jy sal altyd tweede kom. Maar as jy regtig verstaan wat die Heere aan die kruis gedoen, sal jy oorwin. Jy sal. En dis wat die woord my leer. I'm a destroyer. Sê, duivel kom hierdie week en hy wil leens vertel en sê, duivel, I'm a destroyer. Want Jesus het my dit gegee. Omdat Jesus die duivel destrooi het, maak dit my a destroyer. Jy het meer as wat jy denk. Jy is meer as oorwinnaar deur Christus Jesus, wat jy die krag gee. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat in hierdie oomblik, Here, is ons meer as oorwinnaars, Here. Here, dankie dat ons autoriteit, Here, is nie vanmorgen gesetel in ons eie menswees en ons eie identiteit nie. Maar ons oorwinning is vandag, Here, in die feit, Here, wat Christus Jesus vir ons aan die kruis gedoen het. Is omdat ons geklee is met heerlijkheid, Here, en die volle wapenrusting van God het. Here, dis ons autoriteit, Here, dis ons gezag, dis vandag waar ons staan, Here. Ons staan nie vandag, Here, in een plek van mismoedigheid en minderwaardigheid, Here. Ek staan vandag as een koningskind in oorwinning. Here, die banier is gelig, Here. Die banier is gelig, God se heerskappy is achter my, Here. Here, die banier is gerig, groter is hy wat in my is, as hy wat in die wereld is. Here, die duivel sielt vandag die banier wat gerig is in my leven. En hy sien vandag dat ek nie weg hardloop vir die duivel en sy trawante nie. Want ek sien vandag die duivel soos hy is. Hy is oorwin deur die bloed van die lam en die woord van my getuienis. Hy is oorwin. En hy sal nooit weer autoriteit en gezag in my leven hê nie. Nooit weer nie. Want Jesus het die duivel oorwin aan die kruis van Golgotha. Dis wat hy kom doen het. En het vir ons oorwinning gegee. Dankie daarvoor, Vader, in die naam van